Een van die belangrikste dinge in die Christen lewe, in ons verhouding met die Here, is om sy stem te hoor. Ek dink so baie hartseer en so baie verdriet kan vermy word, wanneer ons nie die stem van die Here kan duidelik hoor en kan onderskei tussen wat sy stem is en wat nie sy stem is nie. En wanneer ons daardie stem volg en nie ons harte verhard teen sy stem nie. So, 'n oefening om sy stem beter te hoor, is glad nie vermorste tyd nie. So ek dink, ek wil almal wat ek ken net aanmoedig, om jouself toe te spits, om die Here se stem vir jou lewe, duideliker en duideliker te hoor. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God, en alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Nou, as ons in Genesis gaan lees, oor hoe dit ontstaan het, het die gees van die Here oor die waters gesweef. Genesis 1 vers 1 sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, en duisternis was op die wêreld vloed. En die gees van God het gesweef op die waters, en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Toe sien God dat die lig goed was, en God het die skeiding gemaakt tussen lig en die duisternis, en so het God verder gepraat. So die gees van God het op die waters gesweef, en God het gesê. So die stem van die Here het gesê, en toe die stem van die Here sê, toe was dit so. So in enige van ons situasies, wat ook al ons omring, wat ook omstandighede ons ook al in die gesig staar, wanneer ons die stem van die Here hoor, die woord van God, soos Johannes in dieselfde gebeurtenis van die skepping beskryf, die woord is die gees van God wat sweef, en die gees praat, en dit was so. So daar is krag wat vrygestel word. So die woord van God het nodig om na ons harte te spreek, en dit is die stem van die Here. So die Heilige Gees sal spreek, wanneer die Heilige Gees spreek, hoor ons die woord van die Here. Ons het nodig om sy stem te hoor in ons lewens vir elke ding. Baie keer luister ons na predikers, en dis 'n baie goeie ding, ek wil julle aanmoedig om aan te hou luister. Ons kom kerk toe, ons hoor 'n boodskap, ons luister na 'n uitsending, ons luister na 'n preek iewers, 'n opname van 'n preek iewers, en ons hoor, en daar is so baie stemme wat praat, en toch is die stem van die Here verweef in dit alles, maar daardie dinge kan nie die stem van die Here vervang in jou lewe nie. Ons is nie geroep om net besig te wees in die kerk met allerhande aktiwiteite nie. Die aktiwiteite wat in die kerke aangebied word, hopelik deur die Heilige Gees geïnspireer, maar die aktiwiteite wat in kerke aangebied word, moet net die verhouding wat ons het, verbeter en helderder maak. So wat ons as predikante doen, moet gerig wees daarop om jou verhouding met die Here beter te maak, duideliker te maak, jy sy stem self beter hoor. Maar wat help dit jy hoor sy stem, maar jy spandeer nie tyd na hom nie? Wat help dit jy die vermoë om hom te hoor, maar jy wil nie gaan luister wat hy sê nie? So ons moet almal iewers stil word. Ons moet almal iewers by 'n punt kom waar ons alles bietjie afsit. En is wonderlik om al die leringe te hoor oor van verskillende mense af. Dis wonderlik. Maar in 'n stadium moet mens self by die Here gaan sit. In 'n stadium moet ons hoor wat die Here tot ons hart spreek. Self by die woord uitkom. Self die Heilige Gees vra om op die woord te sweef en uit die woord uit na ons hart toe te spreek. Want dan kom die skepingskrag van Christus en bring nuwe lewe in ons hart. Dan kom die lewe wat Christus vir ons bedoel het na ons toe. Die blote feit dat ons die teks ken en die inligting ken, beteken nie ons het lewe nie. Jesus het gesê in Johannes 5 vers 39, en hy praat met die fariseers, hy sê, julle ondersoek die skrifte, omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het, en dit is die wat van my getuig, en julle wil nie na my kom om die lewe te hê nie. So, dit is waarvan ek praat. Ons kan die Bybel van voor tot agter so goed ken, en dis 'n goeie ding. Maar as ons nie op 'n punt kom waar ons na hom toe kom,
en hom toelaat om na ons hart toe te spreek nie, gaan al hierdie kennis ons ook nie help nie. So daar is 'n verskil tussen die teks en die woord. Die woord is die gees wat spreek deur die skrifte, maar net boeke kennis, net die kennis, die letter, sal ons doodmaak. So in 2 Korintiërs 3 vers 6 sê Paulus ook, die letter maak dood, maar die gees bring lewe. So ons wil die gees van God hoor spreek na ons, en dit is om die stem van die Here te hoor. Die dief kom om te steel en te slag en te verwoes. So dit is die letter wat doodmaak. Ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. So Jesus het gekom, die persoon, die woord wat vlees geword het, die gees van God in 'n mens, het gekom om vir ons lewe te gee. Die Seun van God, Jesus Christus, hy het gekom, hy wat die woord genoem word, hy het gekom om vir ons lewe te gee en lewe in oorvloed. So net om dieselfde te onderstreep as wat in Johannes 5 staan, die skrifte self gaan jou nie help nie, as die gees van Christus nie daarop beweeg en openbaring van die persoon na ons te bring nie. Ons het nodig om sy stem te hoor wanneer ons die skrifte lees en nie net om dit te bestudeer sonder hom nie. So, nou sê hy in vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. So hy is die goeie herder. So hier begin hy nou met die verduideliking van die beeld tussen die herder en die skape. Vers 14 sê hy, ek is die goeie herder en ek ken my eie en word deur my eie geken. So daar's 'n verhouding, dis 'n intieme verhouding. Ons is syne en hy ken ons. Hy ken elke dingetjie van ons lewe, maar hy wil ook geken word. So hy sê, ek ken my eie en word deur my eie geken. Dit beteken hy gaan nie sy hart van ons af weerhou nie. Hy gaan nie sy woord van ons af en sy stem van ons af weerhou nie. Hy gaan nie homself wegsteek vir ons nie. Hy wil homself vir ons wys. Hy wil homself vir ons openbaar maak. So ons is sy skape. Hy ken sy eie en word deur sy eie geken. Vers 15, net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader. So nou beskryf hy hierdie verhouding. Net soos die verhouding wat Jesus en die Vader het, dis 'n intieme verhouding. Jesus en die Vader was een, sê Johannes in hoofstuk 14. Hy sê, ek en die Vader is een, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Met ander woorde, net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader. Met ander woorde, net soos dit kan ons die herder ken en die herder ons ken. So as jy ons sien, het jy die herder gesien. En dit is op die oomblik die manifestasie wat die Here graag vir ons wil hê, dat ons so oorgegee is aan hom, dat ons hom so ken, dat ons lyk soos hy. Dat ons hom so ken, dat mense ons nie meer sien nie, maar dat mense hom sien. So, namate ons sy stem duideliker hoor, kan mense hom al hoe meer in ons raak sien. Geliefdes, nou is ons kinders van God en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sien soos hy is. Met ander woorde, hoe meer ek hom ken vir wie hy regtig is, hoe meer sal ek gelyk aan hom wees, hoe meer sal ek lyk soos hy, as hy verskyn aan hom gelyk sal wees. So, ons sal sy beeld en sy gelykheid hê in manifestasie, wanneer mense ons sien, sien hulle die Vader. Wanneer hulle ons sien, sien hulle Jesus. Jesus wys vir ons die Vader, soos Jesus en die Vader een is, so word ons en Jesus een. Daardie verhouding word vir ons gegee. Ek lê my lewe af vir die skape, vers 15 waar ons was. Vers 16, ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie. So hy praat nou van die Jode en die Grieke, meeste van ons wat hier is, kom uit die heidene nasies uit en is nie uit die Joodse stamme nie, maar ons weet nou dat die evangelie gestuur is, eerste vir die Jood, maar ook vir die Griek, en nou is daar geen verskil nie. Ons is allemaal een nuwe mens in Christus. So hy sê, ek moet hulle ook lei. So, dit is nou die skape van die ander stal. En hulle sal na my stem luister, en dit sal wees een kudde, een herder. So, die stem van die Here, die gees van Christus het gekom in Handelinge 2 met Pinkster. En die gees van Christus
is uitgestort en daardie mense klomp van hulle daar was 'n klomp mense Jode wat bymekaar gekom het. En later in Handelinge 10 was hulle verbaas toe die Heilige Gees ook uitgestort is oor die heidene. Hier is Cornelius en hulle is eintlik Romeine. Hulle is nie regtig eintlik Jode nie. Hulle het nie deel van die verbond nie, maar hulle het geglo want Handelinge 10 vers 43 44 sê die verkondiging van die vergifnis van sondes en elkeen wat in hom glo ontvang vergifnis van sondes en soos wat hulle hierdie woord gehoor het die stem van die Here die woord van God wat na hulle toe gekom het het die Heilige Gees op almal geval wat in die huis is so die Heilige Gees het gekom soos mense die stem van God gehoor het die woord van God gehoor het en die Heilige Gees het gekom so die woord is die Gees wat spreek as die Gees teenwoordig is En die woord gaan uit, is dit die stem van die Here. En dit bly by ons. As jy dan uit die diens uit huis toe gaan, of waar ook al huis toe gaan, die gees van God bly by jou. So jy het die gees van God, so die stem van God bly by jou. En die gees van God sal met jou praat. Hy sal met jou praat wanneer jy die Bybel lees, die woord van God lees. Hy sal met jou praat in jou hart. Partykeer is dit 'n beeld wat opkom, 'n gedagte wat opkom, partykeer is dit meer woorde wat opkom in jou hart, maar die Here gaan uniek ook praat met elke mens, soos wat hy homself vir elke persoon uniek uitdruk, en ons het nodig om onsself in te stel, ons het nodig om onsself te dissiplineer, om te hoor hoe sy stem klink. Die woord van die Here sal meestal kom in die vorm van 'n sagte stem, Jesus was nie 'n skreeurige mens nie. Hy skree nie ander mense dood nie. So, dis ook wat so nodig is, en ek wil dit weer sê. Baie keer moet ons net bietjie die ander stemme net eers bietjie stil maak. Ons moet tyd maak. Ons moet dit in ons skedule inwerk. Tyd uitblok wat ons met Jesus spandeer, waar dit stil is. Waar daar nie ander invloede is nie. Sodat ons sy stem kan hoor. Daai stil sagte stem van die goeie herder. Ons het nodig om onsself toe te spits op daardie stem. En hoe meer ons onsself toespits op daardie stem en ag gee op sy stem en doen wat daardie stem sê, hoe duideliker word dit en hoe helderder word dit vir ons. So wanneer jy in 'n geraas is, sien maar in 'n winkelsentrum of so en jy's toegespits op iemand wat langs jou loop se stem. Al die geraas is harder as die persoon wat langs jou loop se stem, maar wanneer jy toegespits is en so konsentreer op wat hierdie persoon langs jou vir jou sê, jy hoor daar's 'n gedruis, maar jy kan nie regtig eintlik hoor wat die ander stemme meer sê nie. Dit is ons is toegespits op een stem. So ons moet toespits op die stem van ons geliefde, die Here Jesus Christus wat met ons wil praat. Ons moet toespits op die stem van die herder. Hy is nie 'n skreeurige een nie. So, elkeen wat Jesus Christus ontvang het, elkeen wat die Heilige Gees ontvang het, elkeen wat glo in Jesus Christus, wat wedergebore geraak het, kan die stem van die Here hoor. Dink net aan Adam. Adam was in die tuin en nadat hulle gesondig het, na die sondeval, het hulle nog steeds die stem van die Here gehoor. Die Here het na hulle toe gekom en met hulle gepraat en hulle het 'n diskurs gehad, so hulle kon terugpraat, want hulle het sy stem gehoor. So as Adam van alle mense die stem van die Here kon hoor, soveel voorbeelde deur die Ou Testament, waar mense die stem van die Here gehoor het. So as daardie mense die stem van die Here hoor, hoeveel te meer sal ons vandag, wat glo in die bloed van die Here Jesus, wat skoon gewas is deur die volmaakte offer van sy seun, wat die Heilige Gees ontvang het, wat wedergebore is uit die onverganklike saad van die woord, hoeveel te meer sal ons die stem van die goeie herder kan hoor. Moenie twyfel daarin dat jy die stem van die Here kan hoor nie, jy kan die stem van die Here hoor. Maar ek wil jou aanmoedig om jouself toe te spits om sy stem te hoor en dit duideliker te hoor. En ons kan die Here vra om homself vir ons te wys, totdat ons geoefen raak om sy stem duideliker en duideliker te hoor. In Hebreërs 4 verwys die skrywer van Hebreërs na
die voorbeeld van die Israeliete in die woestyn. Hulle het van Egypte af gekom en deur die woestyn getrek en toe hulle by die see by die Jordaanrivier kom. Toe hulle daar kom het hulle verspieders uitgestuur. En die verspieders moes gaan kyk hoe dit daar lyk en wat die situasie is. En hulle 12 uitgestuur en toe hulle terugkom was dit 'n 10 teen 2 situasie waar die 10 sê nee. Ons kan dit nie vat nie, daar's reëse, ons is in ons eie oë soos 'n klomp springkane en ons is so springkane in hulle oë, maar ek weet nie hoe kon hulle tot daai slotsom gekom het nie, want hulle was spioene, so die mense het hulle nooit gesien nie, maar dit nie te min. Twee, Joshua en Caleb sê, as die Here gesê het, ons kan hierdie vat, kan ons dit vat. Hierdie is ons land, as ons gaan, sal die Here dit vir ons gee. En hulle het klippe opgetel. So, wanneer jy die stem van die Here hoor en gehoorsaam is tot die stem van die Here en sê wat God sê, moenie dink dat almal ewe opgewonde gaan wees daaroor nie. Mens kry daarom partykeer so 'n bietjie teestand as ons sê wat God sê en nie net soos al die ander mense vreesagtig raak in ons omstandighede kyk nie. God se woord, hoewel die Here nie skree nie, God se woord praat is 'n sterker woord, is 'n duideliker woord as die woord van jou omstandighede. As God sê, jy kan 'n ding doen, gaan daarvoor. Al lyk die omstandighede asof dit nie nou behoort te gebeur nie. Al lyk alles, al sê alles rondom jou, nie nou nie. Maar God het gesê nou, dan gaan jy nou. Maar as al die omstandighede gunstig lyk en alles lyk te wonderlik, maar God het gesê nee, stop. Luister na die stem van die Here, want dit gaan nie oor hoe gunstig iets lyk nie. Dit gaan daaroor dat of hy iets gesê het of nie. Toe ons hierdie gebou koop, het dit beskikbaar geraak en ons het gesien, ons het guns en ek vra toe vir die Here, praat met my, gee my 'n woord, want ek wil nie skuif as ek nie 'n woord het nie. Ek gee nie om of iets beskikbaar is nie, ek wil weet wat hy sê. En die Here het vir my woord gesê, hy het vir my 'n woord gegee, en daarom kan ons nou hardloop met die visie, en ons kan vorentoe gaan, en alles werk uit. Al lyk iets op 'n oomblik dalk nie baie gunstig nie. Ons het 'n woord en ons gaan vorentoe, en die Here is met ons, sy hand is op ons. Die Israeliete wou nie luister nie, hulle wou Joshua en Caleb stenig. Nou sê hy, en in Hebreërs 4, hulle het nie ingegaan nie. Hulle het 40 jaar lank het al die ongehoorsaames in die woestyn rondgetrek en hulle is dood, maar Joshua en Caleb het wel ingegaan in die belofte van God en omdat hulle geglo het. Hy sê, terwyl dit dan so is, dat sommige daar ingaan, hy praat van die rus waar ons ingaan, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie. Hulle goeie nuus wat hulle gehoor het, was die beloofde land. Hulle het nie ingegaan nie, as gevolg van hulle ongehoorsaamheid. Vers 7, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag. So vandag is jou dag, en vandag kan jy sy stem hoor. Hy sê, as hy soveel later deur Dawid spreek, soos hy gesê het, vandag as jy sy stem hoor, verhard jylle harte nie. As jy sy stem hoor, moenie jou hart verhard nie. Doen wat die Here sê, volg hom, vers 8, want as Joshua aan hulle rus gegee het, sou hy nie van 'n ander dag daarna spreek nie. Daar bly dus 'n sabbatsrus oor vir die volk van God. So die sabbatsrus is nie daar, dat jy nie mag tennis speel op 'n sondag, of jou kar mag was op 'n sondag, of jy mag die gras nie, dis nie waar dit gaan nie. Die sabbatsrus gaan daaroor dat ons ophou met die werke van die vlees, en rus van ons eie werke, en rus in sy werk, wat hy reeds voltooi het aan die kruis. Dan sê hy vers 10, want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke soos God van syne. So Jesus het 'n werk gedoen vir ons, en ons kan werk, ons kan rus in sy werke. So nou moet ons werke, waarmee ons onsself probeer red, opgee, en hom vertrou, en rus in sy, so dit is die rus waarin ons ingaan. Die rus waarin ons ingaan, is ons glo die evangelie van die Here Jesus Christus, en ons stap in die werke in, wat Jesus vir ons gedoen het, wat hy vir ons voorberei het, en die krag van die Heilige Gees is beskikbaar, omdat ons sy stem hoor, en gehoorsaam is aan sy stem.
Laat ons dan beijver om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Want die woord van God, onthou, as jy sê stem hoor, moet nie jou hart verhard nie. So die woord van God is die gees wat spreek. So die gees wat spreek, wanneer die woord, die stem, na jou toe kom. Want die woord van God is lewend en kragtig. So dit is nie net teks nie. Dit is nie net inligting nie, dit is nie net letter nie, maar die gees is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van die siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. So ons gaan niks vir hom wegsteek nie. Al wat ons het as 'n werklike anker, as 'n werklike vastigheid, is die woord van God. Ons het nodig om onsself toe te spits, om sy woord te ken, deur die gees, maar so ook, om sy stem van sy gees, wat nou in ons woon, as gevolg van die woord wat ons ontvang het, te gehoorsaam. Ons het nodig om onsself te dissiplineer, en toe te spits om sy stem al hoe duideliker te hoor. En wanneer ons sy stem hoor, nie ons harte te verhard nie. Hy praat met ons vir 'n doel. Soms sal dit wees om vir ons te sê wie ons is. Soms sal dit wees om vir ons te sê wie hy is. Soms sal dit wees om vir ons te sê wat ons moet doen. Soms sal dit wees om vir ons te sê, moenie in daai rigting gaan nie, gaan in daai rigting. Of baie keer sal dit wees om openbaring uit die woord vir ons te bring. Maar weet dit, dat wat ook al hy spreek, spreek hy uit liefde uit, want God is liefde. So in die intimiteit van die verhouding wat ons met hom het, in daardie konteks moet ons sy stem hoor. Sy stem is nie een wat ons afkraak nie. Sy stem is nie een wat ons oordeel nie. So as ons iewers ter gesit het en iemand het na ons gepreek uit die Bybel uit, en ons voel veroordeeld en ons voel onwaardig en ons voel ons maak dit nie en daai sweep van die skuldklas word geslaan en ons voel sleg, dan het jy nie die woord gehoor van die herder nie. Dan het jy nie die goeie herder se stem gehoor nie. Ons het nodig om die woord van die gees te hoor. En daardie woord sal voortvloei uit die goeie nuus van die evangelie van Jesus Christus. Daai woord sal in oorleg wees met die bloed van Jesus. Met die offer wat Jesus van sy eie liggaam gebring het. Dat hy al ons lyding op homself geneem het. Dat hy al ons straf op homself geneem het. Daardie woord is dieselfde persoon wat aan die kruis gesterf het. Daardie persoon wat aan die kruis sterf, wanneer jy hom leer ken, daardie persoon Jesus Christus sal nie 'n vinger na jou wys nie. Hy sal jou nie wil slaan nie. Hy het dan al die slae vir jou gevat, sodat jy kan vrede hê, volgens Jesaja 53. Soos wat ons die woord van Christus leer ken, soos wat ons hom as persoon leer ken, begin ons ook duidelik weet hoe om die stemme te sif wat na ons toe kom. Partykeer, as ons harte ons veroordeel, dan voel mense, dat die Here hulle veroordeel en met hulle praat. Dis nie sy stem nie. Leer sy stem ken. Partykeer is dit maar net jou eie gewete wat jou aankla, want jou eie gewete het vertroebel geraak met die wet. Maar ek wil julle vandag aanmoedig, deur die liefde van Christus, deur die kruisdood van Jesus Christus, is daar vir jou net die stem van die herder, die goeie stem, vergifnis, liefde, vrede en vreugde. Mag hy homself vir julle wys.